Goeiedag en baie welkom bij hierdie elektronische eredienst van Fontein Gemeente. Soos julle kan sien, die van julle wat op YouTube kyk of luister, die wat op SoundCloud is, het ek besluit om hierdie eredienst weer buite op te neem. Daar is een paar redes voor. Die ene is die natuur is bezig om van somer na winter te gaan. En die blare is bezig om bruin te word en iets van die moois laaste groen wat ons raak sien, want daar het al paar oggende wat daar ryp in die omgeving was. Maar tweedens ook, omdat dit iets vertel van die grootheid van Godse skepping, dat ons sal onthou dat hy in beheer is en dat hy hierdie hele skepping gemaakt het en selfs in hierdie uitdagende tye dat hy in beheer sal bly. Dis nou amper 2 maande dat ons as gemeente nie die voorreg het om in ons kerkgebou by mekaar te kan kom nie. Maar soos ons al soveel keer vir mekaar gesê het, ons is so dankbaar dat ons toch die geleentheid het om op so elektroniese manier by mekaar te kan kom en oor die woord te kan gesels en saam die dinge te kan deel. En mag daar vir elkeen van julle ook vanoggend in hierdie diens groot genade en seën wees. Nou, ek wil nou vanoggend die ding sê en ek hoop nie ek vang nou van die mans wat luister omkant nie, maar vanoggend is die 2e Sondag in Mei maand en traditioneel is dit natuurlijk Moedersdag. So ek wil dan net graag namens myself en al die mans in die omgeving van Fontein Gemeente, vir al die dames, vir al die ma's, die oumas, die dogters, die sisters, allemaal sê baie dankie vir die kostbare rol wat julle vervul in ons lewens, in ons gemeenskap. En baie dankie dat ons vir julle ook lief kan wees en ook julle liefde kan ervaar. Ons waardeer dit opreg. Ek het iets wat ek nog nooit voorheen in 'n elektroniese erediens gedoen het nie, maar die musiekbediening het vir ons 'n lied opgeneem wat ek wil vra dat julle saam sal sing. Die woorde sal op die skerm verskyn vir die van julle wat na die YouTube weergawe kyk. Ons gaan die liefdeslied sing. En die woorde van die liefdeslied sluit so mooi aan by die feit dat ons na die mooi van die skepping kyk. Het sê, vroeg in die môre, saam met die sonsopkoms, sien ek u liefde. En mag julle regtig ook in die woorde van hierdie lied iets van die grootheid van God raak sien en sy liefde op hierdie dag beleef. Kom ons sing saam. Here, baie dankie dat ons kan getuig van u liefde wat ons in die natuur beleef, in die skepping beleef, maar ook in ons eie lewe ervaar. Ag en Here, as ons u liefde beleef, dan wil ons dit vanoggend deur u woord ook beleef. Here, praat met ons, maak u woord verstaanbaar vir ons. Maar lei ons ook, Here, dat hierdie woorde iets in ons lewens sal doen, dat ons u sal vertrou vir 'n wonderwerk, dat ons anders sal wees as ons klaar is met u woord as voor die tyd. Want u is 'n transformerende God. U is 'n God wat gewone mense se lewens vat en dit weer op 'n nuwe pad plaas. Op die pad plaas waar u wil hê ons moet wees. En dankie dat ons kan luister na hierdie woord van u in Afrikaans. Ons prys u naam daarvoor. Amen. Ek wil vandag begin met 'n stelling wat ek self al 'n hele paar keer gehoor het en ek glo baie van julle al gehoor het of dalk al gesê het of ten minste oor gedink het. En die stelling wat ek is dood eenvoudig dit. Ek wens alles wil terugkeer na normaal. Ek wens alles wil terugkeer na normaal.
Dalk het jy dit al gesê, dalk het jy dit al gehoor. Ek wil vandag vir jou vra om so bietjie anders daaroor te dink en saam met my nie te pad te stap, dat ons bietjie kyk wat die Here vir ons in gedagte het. Kom ons veronderstel nie, die Here wil ons nie teruglei na die ou bekende normaal nie. Maar kom ons sê, die Here het ons op 'n pad gesit om ons na iets nuuts te lei. Noem dit nou maar 'n nuwe normaal, waarin baie van ons gaan bevind na hierdie coronakrisis waarin ons tans is. En kom ek verduidelik dit vir julle so. Hier in Sasolburg is daar 'n hele paar singles waar baie mense woon. En in Johannesburg, waar ek my vorige gemeente was, was daar ook 'n hele klomp singles gewees. Nou, 'n single werk so, jy die hoofpad, en dan uit die hoofpad uit, draai daar 'n kleiner pad waar die mense woon, en dit word 'n singel genoem. Maar die interessante van 'n singel, as jy eers in die singel is, kan jy om en om en om ry. Jy gaan die hele tyd by dieselfde huise verby ry, en jy gaan die hele tyd by dieselfde plek kom. Want vir solank jy in die rondte ry, gaan niks verander nie. Dis hoe 'n singel werk. En ek wil nou vanoggend die stelling maak en sê, baie van ons se lewens het in 'n singel verval. Ons lewens het vervelig en eentonig geraak, voorspelbaar geraak. En net 6 maande gelede was daar dalk van ons gewees dat vir die Here gevra het, Here, asseblief, help my om uit hierdie vervelig eentonige bestaan uit te kom. Ek wil uit hierdie singel uit ontsnap. En nou dat dinge verander het, nou sit 'n ou in 'n situasie waar ou maklik weer kan vra, ag, ek wil asseblief nie teruggaan na daar waar ek was. Want al was dit vervelig daar, was dit iets anders ook. Dit was veilig daar gewees. Ons het geweet wat gaan gebeur, hoe dit werk en wat die situasie daar bevind. En die oomblik as dit verander, dan word ons bedreig deur die vreemde. En ons gaan vandag na gedeelte kyk hoe die Here die Israeliete gevat het en hulle uit hulle singel bestaan uitgehaal het en hulle op 'n nuwe pad gesit het. In 'n pad wat hy bepaal het, maar 'n pad wat hulle partytjie geïntimideer het en baie bang gemaak het en wat ook veroorsaak het dat hulle terug verlang het na die verlede. Want as verandering kom en 'n ou voel bedreig, dan oorromantiseer ou partytjie die verlede. Jy vergeet van die probleme van die verlede. Jy vergeet van die feit dat jy eintlik al wou uitkom, dat jy eintlik wou gehad die dinge moet verander. En daarom is dit so belangrik dat ons vandag saam na die woord sal kyk en sien wat die Here vir ons wil leer. In Exodus hoofstuk 13 gaan ons die verhaal lees net nadat die Pasga ingestel is. Die Here het die eersgebore Egiptenare met die dood getref en die Farao het geleentheid gegee dat die Israeliete kan trek en ons lees dan vanaf vers 17. Toe die Farao die volk laat trek het God hulle nie die pad na die land van die Filistyne toe laat vat nie, hoewel dit die kortste was. Want hy het gesê, as die volk in 'n geveg betrokke raak, kan hulle dalk spyt kry en na Egipte toe teruggaan. Hier gebeur 'n interessante ding nie. Die Farao gee vir die volk die geleentheid om te trek, en in hierdie volk is daar kinders, daar is vrouens, daar is 'n klomp besittings, dis 'n hele volk wat trek. Maar God maak 'n besluit en sê, ek gaan hierdie mense wat trek, nie op die kortste en die maklikste pad laat trek nie. Want, as daar dan moeilikheid kom, dan gaan hulle spyt kry, en as hulle spyt kry, dan verlang hulle terug na die Egiptenare toe. So ek gaan hulle met 'n ompad laat trek. En miskien is dit hoe die Here met jou en my op werk, dat hy ons nie op die kortste pad vat nie, maar dat hy ons juis op 'n ompad vat om ons by 'n nuwe normaal uit te bring en in die proses ons ook toe te laat om geestelik te laat groei. Ek sê nie normaal is verkeerd nie. Ek sê miskien gaan ons deur hierdie hele proses sodat die Here ons by 'n nuwe normaal uitbring en dat die Here ons in die proses geestelik laat groei. En kom ons lees ver wat gebeur nie. Die Here is nie net in die werk, in die lewe van die Israeliete nie, maar ook in die lewe van die Farao. En dan lees ons in Exodus 14 vers 4 dat die Here toe besluit om met die Farao te werk. Hy sê, ek sal die Farao weer koppig maak, sodat hy julle agtervolg.
Dis die Here wat die gedagte in die farao se kop plaas om die Israëlieten te achtervolgen. Hy en die Egiptiese ambtenaren kom achter. Ons is ons goedkoop arbeid kwijt. Ons is ons slaven kwijt. Ons moet nou zelf die werk doen. Ons is vir die ouens gesê hulle moet trek. Maar ons het nou van opinie verander. Ons wil hulle terug hê. Ons gaat hulle haal. En dan besluit die farao om sy strijdwaans en sy beste soldaten terecht te kry. En hulle spring en hulle jaag die Egiptenaren achterna. Ach, die Israëlieten achterna. Daar waar die Israëlieten nou teen by die Rietsee aangekom het, julle weet hulle het nou met een lang pad getrek, met een ompad. En dan sit hulle vast teen die Rietsee. En dan lees ons in vers 10 van hoofstuk 14. Toe die farao nader kom, sien die Israëlieten skielik die Egiptenaars sit hulle achterna. Hulle het bang geword en benauwd na die Here geroep. In hierdie gedeelte symboliseer die farao alles van die verlede wat boos is. Hy was hulle koning geweest. Hy was een wat besluit het hoeveel vryheid het hulle het. Hy is die een wat hulle gevangen gehou het. Hy is die een wat van hulle slawe gemaakt het. En misschien in jouw leven het jy ook een farao, nie? Dan breek die Here die mag van die farao, daai verslaving wat jy dalk het, daai ding wat jy dalk vashou, daai ketangs, die Here breek dit. En dan as jy dit weer sien, dan word jy weer bang. Jy raak benauwd, jy besef, hy kan jou weer vang, hy kan weer hou vast op jou leven kry. As ek het so kan verwoer, dan is die farao eintlik maar die ou regering, wat oor Israel regeer het. Hy was hulle koning geweest. En alles wat daarmee saamgegaan het, was donker en swart geweest. En dan kom die Here en sê, maar ek wil een nieuwe dag laat aanbreek. Ek wil die son in julle levens laat opkom. Ek, die levende God, wil julle koning wees. En dan praat hulle nou in hierdie benauwdheid, as hulle sien hoe kom die farao in die strijdwaans aan, in vers 11, dan praat hulle met Moses, en hulle vraag vir Moses die volgende vraag, hulle vraag vir hom, is daar nie begraafplek in Egypte, dat jy ons saam sleep om in die woestijn te sterven nie? Twee belangrike woorde wat ek hier met jou wil spreek, eerst een is begraafplek en die tweede een saam sleep. Tot vandag toe nog, staan Egypte bekend vir die wonderlijke grafte wat daar is. Ek bedoel, die van julle wat al daar was, sal weer die vallei van die konings is. Jy gaan op toere om te kyk na grafkelders. Die groot piramides buiten Kairo is grafte wat gebouw is vir die farao. Is een land van wonderlijke grafte. En daar is woestijn, daar is genoeg plek om soveel mense te begrawe soos wat jy wil. En nou sê hulle vir Moses, jy vat ons uit die plek uit, waar daar genoeg grafte was, net om hier te kan doodgaan. Sien julle iets hier van die vrees, nie? Hoe die vrees hulle nie God laat raak sien, nie, maar die dood laat raak sien. Hoe die vrees hulle die mag van die farao en die Egiptenare laat raak sien, en hulle voel skielik klein en onzeker. En dan beskuldig hulle Moses daarvan, dat hy hulle saam gesleep het uit Egypte uit, dat hy hulle gevat het amper so aan hulle krag en hulle teen hulle wil uit Egypte uitgesleep het tot hier op die rand van die Rietsee. En as jy die verhaal ken, sal jy weet, dit is absoluut nie waar nie. Moses het hulle nie uitgesleep nie. Ons lees in Exodus 13, daar waar die Pasga ingestel word, die Here ons God het ons uit Egypte, uit die plek van slavernij bevry. Die Here is die een wat hulle bevry het, nie Moses nie, hulle het hulle self nie bevry nie, dis nie die Egiptenaar wat hulle vryheid gegee nie, die Here het vir hulle die vryheid gegee. Maar nou in hierdie oomblik van vrees, nie, onthou hulle dit anders. Hulle onthou dit, dat Moses hulle teen hulle wil saam gesleep het. En dan leer hy nogal iets van hoe vrees en onzekerheid jou perspektief op die waarheid en op die realiteit kan laat verander. En ook jou perspektief op God laat verander. Dat jy denk, jy steen jou wil op een plek wat jy dalk net van tevore gebid het dat die Here jou asseblief moet verlos van die vervelige en toonige lewe waarmee jy besig is. En kom ons denk net bietjie aan die moeilike situasie waarin die Israëlieten hulle bevind het toe hulle nog in Egypte was. Hulle was slawe gewees, die groot leier Moses is gebore in 'n tyd van 'n volksmoord, waar die Egiptenare gesê het, alle Hebreeuse seentjies moet doodgemaak word. Maar die genade, soos julle die verhaal ken, is sy lewe gered,
die Egyptenaren het klippe gemaakt, hulle, ons lees, hulle het twee stede gebouw, Pitom en Ramses, is die twee stede wat hulle gebouw het, en hulle het klippe gemaakt. Toe sê die farao vir hulle, maar julle moet nou self nog die strooi gaan soek waarmee julle die klippe maak, en die modder maak, maar julle moet in die selfde tempo produceer. En dit het zwaar gegaan met hulle. Maar dit het so zwaar gegaan, dat die, ons lees daarvan in Exodus hoofstuk 2 en 3, toe Moses een dag na die Israëlieten toe gaan om te kijken hoe werk hulle. Toe sien hy met sy eie oë hoe hanteer die Egyptenaar Israëliet, die Egyptenaar die Israëliet geslaan. Maar Moses se bloed het so gekook, nie, hy so kwaad geword, dat hy die Egyptenaar dood geslaan het. Nie. Hy, toe hy die realiteit sien van wat die situasie is, toe sê hy vir homself, hier moet ek ingryp, hier moet ek 'n moord pleeg. En ons ken toe na die situasie, dat hy gevlug het, toe by die berg Hebron sy skoonpa sy kleinvee opgepas het. Maar kan julle net iets raak sien van wat in Moses se hart moes gebeur het, nie? Daai ontsettende ontnugtering, hy wat as deel van die farao se huis groot geword het, het met sy eie oë gesien hoe swaar dit met die Israëlieten gegaan het, sy bloed het gekook. Hy moes net iets doen. En dan is hy nou daar by die berg Hebron is, dan verskyn die Here aan hom. En as die Here aan hom verskyn, dan sê die Here vir hom 'n paar dinge. En ek wil vir julle lees in Exodus 3 vers 7. As God aan die woord, dan sê hy vir Moses die volgende: Ek het die ellende van my volk in Egypte duidelik gesien en hulle noodkrete oor die slawedrywers gehoor. Ek het hulle lyding ter harte geneem. Hierdie ouens wat nou vir Moses sê, hoekom het jy ons saam gesleep, nie? Het net 'n ruk van tevore, het hulle tot die Here gebid. En die woord wat vir bid in hierdie gedeelte gebruik word, is die noodkrete. Ek weet nie of jy al ooit in so 'n donker situasie was, dat jy tot die Here gebid het en jou gebed kan beskryf as 'n noodkreet, nie. Maar dit verduidelik iets van die donkerte, dit verduidelik iets van die kettings wat hulle vasgehou het. En hulle vra vir die Here, Here, kom breek dit asseblief. En toe die Here dit breek, toe hulle daar langs die Rietsee staan, en hy sien hulle die kettings, hulle sien die koning, hulle sien die farao wie aankom, toe sê hulle vir Moses, ons moes eerder gebly het waar ons was. Ons wou nie eintlik gekom het nie, jy het ons saam gesleep, dit is absoluut nie die waarheid nie. Maar dit sê ook iets van die Here, nie, hy hoor ons gebede, hy sien hulle nood, hy neem het ter harte en hy sê, nou gaan ek iets doen, ek gaan Moses kry om 'n verskil te maak in hierdie ouens se lewens. En dan lees ons verder in Exodus hoofstuk 14, as die Egyptenare aankom en die farao is daar in die stryd waar ons is daar, en daar is 'n slawevolk wat skielik baie bang en baie onseker is. Dan staan Moses met sy spraakgebrek op en hy bring vir hulle 'n boodskap. Hy bring vir hulle 'n boodskap van hoop in Exodus 14 vers 13. Maar Moses het die volk geantwoord: Moenie bang wees nie. Staan vas. Kyk hoe die Here julle vandag gaan red. Want soos julle die Egyptenare nou daar sien, sal julle hulle nooit weer sien nie. Ongelooflike woorde van bemoediging. En dan aan die einde van die verhaal, as die Here die oorwinning behaal het, lees ons Exodus 14 vers 31. Toe Israel sien hoe kragtig die Here teen Egypte opgetree het, is hulle met ontzag vir hom vervul. Hulle het in die Here geglo. En dis wat gebeur, nê? Die Here het iets kragtigs gedoen en hulle het gesien en hulle het meer 'n sterker geloof in hom gekry. Die Here die magte van die farao gebreek. En mag dit regtig in my en jou lewe ook so wees, dat die Here in hierdie tyd weer iets nuuts in jou lewe doen, dat jy hom regtig sal raak sien as die lewende God, en dat hy daai kittings wat ons so vasbind, daai sonde, daai verslawings, daai goed waaroor ou partykeer so bekommerd is, dat die Here dit sal wegvat, en dat ons geloof al hoe sterker sal word, en dat die Here ons na 'n nuwe normaal sal lei, maar 'n nuwe normaal waar ons geloof in hom ook sterker sal wees. Kom, ons bid saam. Ek wil vra, Here, dat ons elkeen, ek sê wat die Israëlieten gemaak het, dat ons op U sal vertrou, en dat ons sal weet, Here,
dat u die een is wat in beheer is, en dat ons in u sal glo, as ons nou ons geloofslewe kyk, en dat ons ook sal groei in die geloof. Dank je dat ons alles saam kom bid, in die naam van u Seun, ons Verlosser, die Here Jesus Christus. Amen. Wat die afkondigings betref, wil ek nie die volgende sake uitlig. Die eerste een is Mei maand, is nie net die Moedersdag maand nie, maar is ook natuurlijk Hemelvaart en Pinkster. Fontein gemeente gaan met al twee hierdie geleenthede aan, op 'n elektroniese manier. Volgende week in donderdag, die 21ste Mei, gaan julle 'n link kry na die Hemelvaartdienste, en die Sondag daarna, die 24ste Mei, begin die Pinkster, en elke dag tot donderdag die 28ste, gaan julle 'n skakel ontvang via WhatsApp of op die gemeente se Facebook profiel as julle die eredienste wil volg. So onthou asseblief daarvan. Dan wil ek graag uit my hart uit baie dankie sê vir almal wat in hierdie tyd 'n finansiële bydrae vir die gemeente gemaak het. Ek besef dis 'n moeilike tyd en baie mense gaan gebuk onder geweldige druk. Ons het in die week beide finansiële en 'n IK vergadering gehad en die mense is regtig dankbaar oor die wonderlike manier wat die gemeente gee in hierdie tyd van swaar kry. Ek wil julle tog vra, as julle geld vir spesifieke behoeftes gee, dat julle dit vir ons so sal merk, soos byvoorbeeld geloofsgelofte offer of alimentasie, gebruik ons die verwysing blou emmer of net vir die dankoffer. So baie dankie daarvoor. Ons is op die oomblik besig om vir die gemeente 'n snapscan kode te registreer. Dit behoort in volgende week beskikbaar te wees. Dan sal ons dit vir julle aanstuur en kan julle op die manier ook 'n elektroniese bydrae maak. Wat die alimentasie betref, dis nou die kos wat ons as 'n gemeente uitdeel, wil ek vir julle sê, in die geskiedenis wat ek in die gemeente is, het ons nog nooit so baie kos ontvang aan die een kant en uitgedeel aan die ander kant nie. Ons het beide Dinsdag en Vrydag weer heel wat kos hier by my huis ontvang, en ek wil baie dankie daarvoor sê, en ook vir almal wat elektroniese inbetalings gemaak het met die verwysing blou emmer. Ons kon 'n hele klomp gesinne en individue in hierdie tyd help, en dit het 'n groot verligting. Maar ek wil julle tog vra, as daar van julle is wat nood het of weet van ander mense wat nood het, dat julle asseblief nie skaam sal wees om vir ons te kontak nie, en dat ons die situasie kan dan opvolg. En so wil ek ook vir mense sê wat in hierdie situasie dalk nie die vermoë het om 'n finansiële bydrae te kan lewer nie, moet asseblief nie skuldig voel daaroor nie. Dit is regtig nie die moeite werd nie. Ons besef dis vreemde en uitdagende tye, en die Here verstaan dit ook. En moet net nie skuldig voel oor die situasie waarin jy jouself bevind nie. In hierdie tyd is daar ook 'n hele paar elektroniese Bybelstudies in ons gemeente aan die gang. Julle is welkom om vir my of Jorina of Marida te kontak, dan kan ons vir julle die inligting gee rondom die Bybelstudies, hoe julle kan inskakel en presies hoe dit werk per WhatsApp of per YouTube. Ons het laas week klaargemaak met die gemeente se Bybelskool, die 3 sessies wat ons daar gedoen het, en dit is nog steeds op die gemeente se YouTube en SoundCloud beskikbaar. Julle kan daarna kyk of luister, al wat jy tik maar net die gemeente se naam in, en jy sal dit dan onder Bybelskole, sal jy dit kry. Ons is tans besig ook om voorbereidings te tref vir die kategese. Soos julle weet, raak die kinders se kategese staan op die oomblik bietjie stil. So ons hoop om in hierdie week of volgende week vir die ouers inligting te stuur van hoe julle ons kan help, dat ons sinvol met die kategese vorentoe kan gaan. Ons praat met die kategete, met die jong mense en met die ouers, en ons gaan 'n video inligtingkie saamstel wat ons vir julle sal stuur, as julle asseblief kan help dat die kinders dan daarby betrek word. Ons besef die kinders is besig, ons wil nie ekstra werk skep nie. Ons wil juist die geleentheid gee dat kinders en ouers saam by die woord van die Here uitkom, en dat daar ook iets nuuts geleer word aangaande God en sy woord. So hou maar net die boodskappe dop, ons sal vir julle inligting in hierdie tyd stuur. Laastens wil ek ook dan net sê, as daar van julle is wat nie op die gemeente se WhatsApp lys is nie, dat julle ons asseblief sal kontak. Ons sit julle graag op, of julle is welkom om dan die gemeente se Facebook bladsy te like vir inligting. Ons het laas maandag het ons die nuutste uitgawe van die gemeente se nuusbrief, die Fontein Basin, uitgestuur.
As jy dit nie ontvang het nie, stuur vir ons 'n boodskap en ons stuur vir julle dit aan. So maak asseblief kontak as jy nie die gemeente so WhatsApps ontvang nie. Dan wil ek graag baie dankie sê dat julle na hierdie erediens gekyk of geluister het en mag die Here elkeen van ons seën in die week wat voorlê. En dis dan my voorreg om die seën van die Here oor elkeen van ons uit te spreek aan die hand van Exodus hoofstuk 14 en te sê, moenie bang wees nie, staan vas, vertrou op die Here. Die vrede wat Christus gee, sal oorwin in die omstandighede waar ons onsself bevind. Amen.